Welkom bij Mosaïek Oordenking. Ek is Jay Besuitnout en ons gaan saam oordenk. En ons begint met hierdie gedachte vandaag. Geliefde sondaar. En onmiddellijk lijkt het alsof hierdie twee woorden net niet mooi wil saamloop nie. Om liefde en een sondaar in een sin te gebruik. Maar nou kom ons dink daaroor. Kom ons gebruik die Hosea verhaal. God sê vir die profeet, gaan neem vir jou hoervrou en dan hoor jy kinders. Hy gaan toe, hy kyk toe, vrou daar met die naam van Gomer, en hy hoor kinders met haar. In hierdie verhaal sien ons dat Hosea speel God en die hoervrou is ons. En dit is hoe God oor ons voel. Alle kinders kry die verskriklikste name van verwerping. Haar reaksie na al hierdie ervarings en kinders en een gesin bou, sy wil terugkeer na haar vorige stinklewe. Sy beland uiteindelik op die veilingvloer, waar sy verkoop moet word, waar jou hand moet opsteek en een prijs gaan betaal. God sê vir Hosea, gaan maak een bod, gaan nog een keer. Is dit nie wonderlik dat God altijd bereid is om nog een keer een verhaal te vertel, een kans te gee. Gaan en bemin haar. Die eerste keer moest hy net hoer kinders, maar nou bemin haar. Maar dit was nie net vervat nie. Hy moet dat koop op die veiling. En dan steek hy sy hand op en dan gaan die bod op en dan uiteindelik wil iemand wil gebruiksitem hê, hy wil 'n minnaar hê. God sê, ek is bereid om te betaal, want as iets wat ek sien, wat jy dalk nie sien of wat die ander nie sien nie, dan neem hy haar, uiteindelik daar die aanbod geslaag het, en dan sê hy vir haar, jy sal vir 'n lang tyd moet stil sit. Ek sit stil, want jy sien, die profeet moet hier vir haar die idee gee. Ek het jou nie geneem vir die gebruikswaarde nie. Ek het jou nie gekoop. Ek bemin jou nie omdat ek jou kan gebruik nie. Ek bemin jou vir wie ek is en vir wie jy is. Ek sal stil sit, geen intimiteit van my af nie en geen intimiteit van jou af nie. Sien jy wat sê God vir ons, wat doen hy met ons? Hy kan net stil sit en hy kan jou net na jou kyk. En dan sien hy iets, en dan kan hy sy liefde verklaar, dat hy my lief het, onvoorwaardelik. Al sit hy net aanhoudend stil en vir 'n tyd lang, totdat ons genees is van ons persepsies van liefde. Kom ons lees 'n gedeelte in Johannes 4 vers 10. Hierin is die liefde, maar die klem op die. Dit is nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons eerste lief gehad het. En Johannes wil dit baie duidelik kommunikeer. Hy wil ons eerstens leer wat liefde nie is nie. Hoekom? Omdat ons 'n persepsie van liefde het. Dit is as gevolg van ons begrip van liefde wat gevorm is deur ons ervarings in ons geskiedenis. Kom ons kyk na 'n paar momente as kind, moes ons gedra en dan was ons beloon en vergoed daarvoor en dan was ons lief gehê. As ons stout was, was ons gevoeter. En dan moes ons hoor, hierdie verskriklike woorde en trane. Mama is lief vir jou, papa is lief vir jou. Dit gaan nie lekker af nie. Dit was vir my moeilik om te verstaan, want sonde moet gestraf word, nie lief gehê word nie. En uiteindelik as tieners moes ons hoor, hoe lief iemand, hy nuwe boyfriend of girlfriend vir ons is. Ons onsself gee. En dan word ons gebruik. En wat dan? Ons word weggegooi. Uiteindelik beland ons later jare voor die kansel, staan en onsself met iemand verbind, deur 'n verbondsnyding, 'n kontrak aan te gaan, en dan neem ons die verbond, en ons sweer voor God en mense, tot die dood ons skei, dominee. Ons is kaas, klaar met witte brood, dan word ons weggegooi. Klaar gebruik, uiteindelik kry ons 'n soort liefdesboodskap. Ons het al hierdie gekruisde liefdesboodskappe. Wat is dit dat ons kry? Ons is nie goed genoeg nie. Ons hoor dit in liede, second hand emotion.
is die goed wat gesing word. Ons word nou verwerp op wat ons beter geken word. Dit was al die prediking, wat jy dalk voors gepreek was. Jy moet die Here jou God lief hê met alles wat in jou is. Ons ontdek echter dat ons dierin val. Tweedens sê Johannes hier, ons het hierdie liefde leer ken. Luister na hierdie story, een oorlog archeoloog grawe een lepel op, en hy vind net een nommer en die ander is weggeroes. Hy neem het vir ekstrale met bedoeling om dan die identiteit van hierdie eienaar op te spoor. Die ekstrale wys uiteindelik al die nommers, wat niemand kon raak sien nie, verby die roes identificeer hy wie sy identiteit is hierop. Dit is hoe God geliefd met die mens werk. Want God kyk verby die verlore, geroeste, misbruik in jou en my lewe, die verwerping, en hy vind homself en sy eie identiteit in jou ingegraveer, wat nooit sal kan verdwyn nie. Hy sien dus raak wat die mens sy oog nie kan sien nie. Al is goed verlore, verloor dit nie sy waarde nie. Jy moet oortuig word, sê die skrywer hier, dat God hierdie liefde initieer. Dat God liefde is, hy pleeg nie liefde nie, soos water nie nat kan pleeg nie. God soek nie rede om jou meer of minder liefde te hê nie. Niks wat ons doen of nie kan doen, beïnvloed ons meer of minder vir God se liefde nie. Alles wat God vir ons doen, is in die oortreffende trap, en dit kan glad nie verbeter word nie. Uiteindelik sê hy, ons glo dit. Stem saam is geloof. Ons harte moet oortuig wees. Dit is waar dit als plaasvind, man. Hoor dit, bid dit, sing dit, mediteer dit, praat dit. En uiteindelik die wonderlike resultaat, sê die skrywer, het ons vrymoedigheid. Tot en met die oordeelsdag gaan het wees dat ons sing, praat, lag, voluit lewe, omdat ons in ons harte van Godse liefde oortuig is vir my. Vrees verdwyn, omdat vrees marteling insluit. Bang dat God my verwerp en sal oordeel. Efesiërs 5 sê, leer ons dat God ons kan lief hê tot in perfectheid in. He loves us into perfection. Kan jy in jou hart dit vind om God toe te laat, om jou onvoorwaardelik lief te hê, en dat jy sal ontdek dat sy identiteit in jou ingegraveer is en hy dit nooit ooit sal kan ignoreer nie. Kom ons bid saam. Dankie Here, dat U my onvoorwaardelik diep lief het. Amen.